Dek vanaand die tafel en eet as 'n huisgesin saam. Welkom by die eerste huisfiks vir 2026. Goeiedag liewe vriende en welkom by die eerste huisfiks vir hierdie jaar. Ek hoop dat ons saam reis deur die woord van God hierdie jaar ook vir jou tot groot seëninge sal wees. Ek wil graag dat ons vandag bietjie verder saam dink oor ons jaartema, saam bou ons op God, waar ons in hierdie jaar gaan fokus op maniere hoe ons met praktiese maniere ons geloof kan uitleef ook in ons huise. En aangesien dit nou vandag die eerste dag is wanneer ons kinders weer terug is by die skool, eerste skooldag vir die jaar, voel ek dis 'n oomblik wat ons kan vier. Ons vier gewoonlik groot dinge in ons lewe. Ons vier verjaarsdae en huweliksherdenkings en ons het nou onlangs Kersfees en Nuwejaar gevier. Maar partykeer is dit vir ons nodig om die kleiner gedeeltes, klein dingetjies in ons lewe ook te vier en stil te staan en God ook raak te sien in die oomblikke. Die rede hoekom dit vir ons belangrik is om klein goed te vier, is omdat dit half die merker is. As 'n mens 'n punt daarvan maak om 'n ding te vier, dan merk ons dit in ons lewe. En die eerste skooldag van 'n jaar kan baie bepaal oor hoe 'n mens voel oor die res van die jaar. Daarom is dit vir ons as ouers dalk belangrik om tyd te neem en te sê ons wil graag hierdie skooljaar afskop, goed afskop en hierdie oomblik ook vier saam met ons kinders. Ons sien dit baie in die Bybel hoe groot oomblikke, groot oorwinnings gevier is en die Here se naam geloof en geprys word in hierdie oomblikke, ook in klein oomblikke. Maar vanoggend wil ek graag vir jou uit Eksodus 15 uitlees. Nou dit is net na die uittog uit Egipte, so die laaste plaag het Egipte getref en Moses het die Israeliete uit Egipte uitgelei. Dan ken ons nou die verhaal waar hulle deur die see getrek het op droë grond en toe hulle aan die ander kant uitkom en die Egiptenare hulle agterna sit, het die see toe gegaan. En dis net na hierdie gebeurtenis en dan Miriam begin dan om 'n loflied te sing, om die Here te loof en te prys vir sy reddingsdaad, en ek wil dit vir jou lees, Eksodus 15 van vers 20 af. Miriam, die profetes, suster van Aaron, het 'n tamboerijn gevat en al die vroue het met die tamboerijn agterna geloop en gedans. Miriam het vir hulle voorgesing: Sing tot eer van die Here, omdat hy hoog verhewe is. Perde en ruiters het hy in die see geslinger. So hulle sing hier 'n lofsang, sing tot eer van die Here vir sy groot reddingsdaad. Hulle loof hom, hulle prys hom, hulle vier fees oor dit wat hulle nou beleef het. Vandag met die eerste skooldag is vir ons 'n groot oorwinning ook vir ons kinders wat nou weer begin. Daarom is my voorstel, ek weet daar is baie huisgesinne wat die gewoonte het om aan tafel te gaan sit en eet, ander dalk nie, maar ons dek so maklik tafel vir 'n groot geleentheid. Ons maak dit mooi, ons sit blomme op die tafel, ons gaan sit aan, maar vir die alledaagse lewe, dan skep ons sommer gou vinnig op in die kombuis. Ons gaan sit by die tafel of ons gaan sit voor die TV en ons eet. Hierdie is spesiale familietyd. Neem die tyd om tafel te dek vanaand en gaan sit as 'n huisgesin aan en praat met mekaar oor waar jy vandag iets van God beleef het. Loof die Here ook vir die oorwinning van die eerste skooldag wat begin het hierdie jaar. Mooi dag vir jou.